Maar ons gaan nou lees Psalm 78. Psalm 78. Waarom is ons hier? Waarom is ons hier vanmôre? Ons Pa. Waarom is dit vir ons so belangrik om hier te wees? Waarom oordink ons hierdie sake? Hoekom moet ons voortdurend ook daaroor pyns? Psalm 78. En hier is 'n verbondsles in opgesluit. Die lesse uit die geskiedenis, 'n onderwysing van Asaf. My volk luister na my onderrig, neig julle oor tot die woorde van my mond. Ek wil my mond open met te spreek, raaisels uit die voortyd laat stroom. Wat ons gehoor het en weet en ons vaders ons vertel het. So die vaders moet vertel en die moeders moet vertel. Wat moet hulle vertel? So nou kyk. Sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het. Hoe kan ons swyg? Hoe kan ons swyg? Ons is gereformeerde Calviniste, oortuigde Christene. Hoe kan ons swyg van die wondere van God? Sy hand, wat hy ook in die geskiedenis aan ons openbaar. Die ou Vader, die bekende Nederlandse skrywer oor die geskiedenis, Groen van Prinsterer. Hy sê die geskiedenis is ook die hand van God wat skryf in vlammende skrif op die mure van ons lewe. Op die mure van ons lewe. As ons net terugkyk, waar het ons begin? Hoeveel verkeer sien ons die hand van die Here elke dag in ons eie lewe? Nou, sê die psalmis, hy tog, dis God, het 'n getuienis opgerig in Jakob. Dink net aan die geskiedenis van Jakob, né? Dink aan die geskiedenis van Jakob. Wat 'n wonderlike geskiedenis ook van die Here se weldade aan Jakob bewys. En 'n wet gegee in Israel. Dink aan Eksodus 20, Deuteronomium 5. Wat ons veronderstel is om by elke samekoms van gelowiges in aanbidding te lees. Wat hy ons vaders beveel het. Dis 'n bevel van God dat ons dit oordink. Om dit aan hulle kinders bekend te maak. Deur die geslagte. Sodat die volgende geslag dit kan weet, die kinders wat gebore word, dat hulle kan opstaan. As ons hierdie geskiedenis hoor, dan kan ons nie bly sit nie. Dan kan ons nie passief wees nie. Dan behoort dit ons aan te spoor, te bemoedig, te versterk, opstaan en vertel aan hulle kinders. Hoe kan ons swyg oor hierdie dinge? Ons gaan nou hoor. Hoe kan ons swyg hieroor? Hoekom? En hulle vertroue op God kan stel. Daardie verbondsgod waarvan ons lees in die Ou Testament, daardie God wat met Abraham die verbond sluit. Hy sê, en dat jy opreg voor my aangesig wandel. Luister hulle God, hier is hy nou, waar ons hier staan. Dis in al hierdie volksfigure wat hier lê, gelowige mense. En die dade van God nie vergeet nie, maar sy gebooie bewaar. Ons lees die geskiedenis en ons oordink dit. Nie omdat dit sulke wonderlike groot helde was, wat alles op hulle eie reg gekry het, en wat 1001 wonderlike dinge gedoen het nie. Hulle het ook geleef as sondaar mense, as 'n voorbeeld van God se weldade, sodat ons die gebooie van God kan bewaar. En nie word soos hulle vaders nie. Nou weet ons dat hierdie verwysing op Psalm 78 het betrekking op al daardie halsstarrigheid van Israel. Halsstarrigheid. Maar dat God hom ten spyte daarvan, dat God hom, soos oom Niklas van Rensburg die siener gesê het, laat verbidde. Al is dit sondaar mense, God hoor die geroep van sy kinders. En God antwoord ook op hulle gebede. En 'n wederstrewige geslag. 'n geslag met 'n onvaste hart, en ons sien dit ook in ons volkslewe. Waar wil ons nou meer voorbeelde hê in die huidige tyd? Hoeveel onvaste harte is daar? Twyfelaars. En wie se gees nie trou was teenoor God nie. En dan gaan die psalmis voort, en hy verwys hier na die kinders van Efraim. Gewapende boogskutters het omgespring op die dag van oorlog, so daar was 'n klomp lafaards. Hulle het die verbond van God nie gehou nie, en geweier om te wandel in sy wet. Ons vind dit oral.
Maar dan is daar eenvoudige jong mense. Gideon, Rigter 6. En nou sal ons onthou hoe God Gideon gebruik om Israel te verlos teen die Midianiete. Maar daardie Gideon is al stadig. Hy stel nie belang in hierdie feit dat hy nou 'n volksleier moet wees en hy moet groot dinge gaan doen nie. En hy probeer die hele tyd hy God se roeping, sy stap en misloop, en hy probeer allerlei ander verskonings uitdink, 1001, tot God vir hom sê, deur jou hand sal ons die Midianiete verlos. Sal julle die Midianiete verlos? Sodat ek dit sal doen, nie jy nie. Jy moet net gehoorsaam wees, al wat jy moet doen. En hulle het sy dade vergeet en sy wonders wat hy hulle laat sien het. Voor hulle vaders het hy wonders gedoen in die land Egipte, die veld van Soan. Dan word hier 'n spesifieke voorbeeld genoem. Hy het die see geklief en hulle laat deurgaan en die waters laat staan soos 'n wal. Wat 'n wonderlike getuienis, 'n voorbeeld van God se dade, dat hy die see laat oopgaan. Maar mense, ons twyfelende gees sien die klein wonderwerke wat God elke dag doen hier raak. Daar kom julle van Gauteng af. Julle het nie een transito roof langs die pad gekry nie, julle is nie opgeblaas nie, julle is nie gekaap nie, julle voertuig het nie langs die pad gaan staan nie, en julle het nie allerhande ander ellendes op die pad teëgekom of iemand in julle vasgejaag wat besope is nie. Almal klein maar groot wonders. Hier staan ek vanmôre, né? Hier staan ek vanmôre. Deur die genade van die Here alleen. Ons sien die klein dade van God. Moenie die dag van kleine dinge minag nie. Ons moet die hand van God in alles sien. Die blote feit dat ons nog kos het om te eet. Ons kan ook vanoggend gelê daar op die drankwinkel se stoep onder 'n paar kartondose honger en vereensaam en vervreem, of in 'n plakkerskamp. Moet ons nie dankbaar wees nie, mense, dankbaar. Die Here sê hier in Psalm 78. En dan gaan hy voort. Dan vertel hy die hele geskiedenis by monde van Asaf. En daarmee wil ek afsluit en sê, die Here vertel ook van sy wonderdade deur die mond van mense. En elkeen wat hier staan, van die jong penkoppe tot die jong meisies en die oueres hier, ons durf nie swyg oor die weldade van God in die verbondslyn, ook in ons eie volkslewe, aan ons bewys nie. En kom ons sluit die oë dat ons open. Ons almagtige Vader, wat 'n wonder en 'n voorreg is dit om so saam te wees saam met medegelowiges. Wat oordink u groot dade, nie net in die geskiedenis van Israel nie, in Psalm 78, deur Asaf oorgedra nie, maar ook in ons eie volkslewe, in ons eie landsgeskiedenis. En dat ons soos Vader Tosius gesê het, hier is met 'n roeping, en as God ons roep, wie durf weier? Want u woord is inderdaad soos krygsmusiek, op die ore van u dienaars en dienaresse. Seën ons samesyn so, vandag ook bid ons Here in u genade, maak die weer voorspoedig van u kinders, wat ook op die pad sal wees, na Urania, waar hulle ook al heen gaan. Ons bid dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons open hier, voor ons daaronder begin, en nou sal julle vra, maar wat het hierdie geskiedenisvertelling te maak met ons reformatoriese geskiedenis, met ons Bybelgeskiedenis en met ons geloofsgeskiedenis, ook in ons volkslewe. Nou wil ek net aanhaal, en ek wil nou baie mooi lees, met beklemtoning, sommige woorde, uit die toespraak van generaal De Wet, toe hy hier op 16 Desember 1913, hier, aan die voet van die monument, gevra is om 'n kort toespraak te lewer.
Al die volksfigure van daai tyd wat nog geleef het uit die oorlog was hier. So nou kan 'n mens in jou geestesoog sien jy, daar is Dominee Kestel, wat die veldprediker was, van wie daar 'n monument op Platrand by Wagon Hill, buite Ladysmith is, het julle hom al gesien? Waar die Britte vir hom 'n monument opgerig het, om uit dankbare erkentenis, hulle noem nie eens sy naam nie, hulle praat net van the preacher, wat op daardie dag ook die gewondes van die Engelse op Wagon Hill, Platrand, versorg het, na daardie skermutseling, en daardie daglange geveg wat toe later gevolg het, in Januarie 1900. Die eerste AWG raad in die familie, en daar gesnevel, was 'n jong man van 19 jaar. En die beursie, wat in sy sak was, met die muntstukke se afbeelding wat er so ingedruk is in die kant, en die bloed wat in die beursie geloop het, moes ek eintlik nou saamgebring het vanmôre. Dan vertel dit 'n verhaal, en nou kan 'n mens jouself indink. Onthou was die armoede van ons volk, 1902 was, toe die vrede op 31 Mei 1902 aanbreek, toe was hierdie twee boererepublieke verwoes, die platteland. Daar's meer as 60.000 woonhuise vernietig. Hier by Ventersburg waar julle deurgekom het, was die kerk afgebrand. Hulle het die nagmaal servies en hulle die Bybel en ander items het hulle weggevat Engeland toe as 'n buit. En dieselfde daar met Bultfontein. En na die oorlog het na die bemiddeling van soveel mense het hulle van daardie items weer teruggestuur na Suid-Afrika. Nou kan 'n mens jou indink, hier staan generaal De Wet, wat hierdie hele oorlog deurgemaak het. En dan kyk hy op na die spits van hierdie monument hier agter. En onthou, hy was betrokke van die begin van die oorlog af. Ek het net vertel van Wagon Hill daar in Natal, saam met die commandos van Vredefort. Hy was betrokke hier op die pad na Tabanshu, by die Koringspruit, waar hy die Britte daar 'n goeie loosing toegedien en hulle proviantwaans gebuit het. Hy het by Rodewal, het hy al hulle buit opgeblaas en hulle krygsvoorraad. Hy het alles gesien, hy het die konsentrasiekampe gesien, hy het dood gesien, hy het ellendes gesien. Wat sê so 'n groot, kom ons sê maar, gelowige veldheer, wanneer so 'n monument ter ere van die vrouens en kinders ingewy word? Het die Afrikaanse volk nie voortgespruit uit die vrome Hugenote? Ons het nou die 24ste Augustus wat gedenk, kinders? Die Hugenote. Het die Afrikaanse volk nie voortgespruit uit die vrome Hugenote, wat met die Bybel in die hand hulle vaderland verlaat het om gewetensvryheid te soek in Suid-Afrika nie? Kyk waar begin hy. Begin nie by die eerste skote van die oorlog en die eerste Engelsman wat voet aan wal gesit het nie. Hy begin met 'n geloofstelling. Hy begin met die aankoms van die Hugenote. Die grondslag van hulle tradisies was die godsdiens. Nie al die wonderlike gevegte en skietery en al die ellendes wat daarna gevolg het nie. Dit gaan vir hom oor die geloof in die eerste plek. Nou vra generaal De Wet 'n vraag. Hy sê: volg u God op die wyse waarop die Hugenote hom gevolg het? Kinders, volg ons God op dieselfde wyse as wat die Hugenote God gevolg het? Hoe het hulle God gevolg? Hulle is vervolg vir hulle godsdiens. Hulle is doodgemaak. Net die Sint Bartolomeusdag en die onmiddellike gevolg daarvan was meer as 100.000 Hugenote wat vermoor is. In Parys alleen 10.000, sodat die bloed en stroom in die strate afgeloop het nadat Caspar de Coligny vermoor is. En wat nie hulle geloof prysgegee het nie. En toe in April 1685 die Hugenote met die skip die voorskoten aan die Kaapland by Saldanha Bay, was dit daardie mense wat hulle land verlaat het, maar nie bereid was om hulle geloof en hulle oor geloofsoortuiging en belydenis agter te laat nie. Nee? Suid-Afrika toegekom.
En hier staan naamgenote en afstammelinge van hulle. Hy sê, volg die God op die wyse waarop die genote hom gevolg het. Ons lees, nou verwys hy na die woord van God. God het Abraham geroep uit Ur van die Galdeërs en 'n verbond met hom gesluit. Die Here kom by Abraham en die Here sê vir Abraham, gaan uit, ek sal vir jou die beloofde land gee. Net daai gehoorsaamheid van Abraham. Daarna volg die hele Ou Testament en die Nuwe Testament. Die hele Ou en die Nuwe Testament. Net deur een gehoorsame optrede van 'n gelowige. Hoeveel verbonde het die hiergenote nie met God gesluit nie? Kan jy jouself indink in daai stryd? Hier word 'n gelofte afgelê, daar word 'n belofte gedoen, daar is iemand op hulle knieë besig om tot God te bid. Hy sê, hoeveel verbonde het God nie met die hiergenote gesluit nie? En die verbonde is ons ingesluit. Elkeen leef en sterf nie vir homself nie. Ons leef en sterf nie vir onsself nie, sê Christus. Ons lewe tot eer van God. En daarom byvoorbeeld iets soos die gelofte by Bloedrivier, dink maar dan ook die gebed van Jan van Riebeeck in 1652. En die verbonde is ons ingesluit en ons kan nie loskom nie, want ons vadere het die beloftes gemaak. 'n Mens leef nie soos die liberale individualisme nie. Ons staan in verbondslyne van gelowige voorgeslagte. Is dit nie 'n wonderlike genade beskikking van God nie? Ek ag dit my plig om hierop klem te lê. Interessant. De Wet was ook 'n man van min woorde. En laat hy hierop klem lê. Gehoorsaamheid aan God binne die verbond. Ek moet herhaal die beloftes van ons hiergenote voorvaders. Daar sê hy dit weer. 'n Volk kan groot word in weelde en afdwaling. 'n Volk kan groot word in weelde en afdwaling. Maar weet dit, as ons dit doen, eendag word ons tot verantwoording geroep. God het ons beproef. Maar kan ons ontken dat ons die beproewing verdien het? Hoekom gaan dit so swaar met ons op die oomblik? Hoekom is dit so dat die wêreld eintlik hierdie trotse voorgeslagte waaruit ons spruit, ons so 'n verleentheid vir almal geword het van geloof wat ons nie meer het nie, van ook die lewe volgens daardie geloof nie? Wat gebeur het, was deur ons eie toedoen, sê De Wet. Ons volk het afgedwaal, vandaar ook dat ons nie gekry het waarvoor ons geveg het nie. Dit is eintlik 'n skuldbelydenis, né, van De Wet. Daarom het ons nie gekry wat ons voor geveg het nie. Ons staan nou weer daar. Ons moet God dank dat hy ons betyds by die hand gevat het om ons terug te bring. My vraag vanmôre aan elkeen van ons hier. Ervaar u, weet u dat die vaste versekering dat God ons by die hand gevat het? En dit bely ons mos elke Sondag? Ons bely dit elke Sondag, ons moet dit elke dag te bely. God vat ons by die hand. En as God ons by die hand gevat het, dan sal hy ons terugbring. As ons 'n gehoorsaamheid voor hom lewe. Dis God se versekering in die verbond, wat De Wet nou sopas hier beklemtoon het. In die verbond, waarby ons ingesluit is, as ons in gehoorsaamheid lewe, dan sal ons weet, God het ons by die hand gevat. Ek sê vanmôre hier, God het ons by die hand gevat. Mense, God het ons by die hand gevat. Dit is van ons gehoorsaamheid, dit is van ons toewyding. Nou hierdie passiwiteit, al hierdie ander ligsinnige goed waarmee ons so besig hou, dat ons dit agterlaat. Daar is vir ons groot goed, beloftes, weldade van God opgesluit. Ook in ons toekomstige geskiedenis. Want geskiedenis lê nie net agter nie. En laat ons ook so lewe. En dit beteken dat ons ook die dade van God in ons volkslewe sal sien. Dit sal verkondig. Maar bovenal dit ook in gehoorsaamheid aan God ons eie sal maak as 'n bevestiging van sy beloftes. Wonderlike toespraak van De Wet, onbekend, mens hoor dit min.